Van die eerste toneel tot die laaste oomblik. Seisoen 5 het magnetiese vonke van talent, passie en groei uitgestuur. Kom ons hoor nou Marie Molefe van Heerden en André Lotter se finale indrukke. Marie en André, julle was nou in ons magnetiese wentelbaan van talent en stories. Wat is julle gevoel oor seisoen 5? Ek het heeltemal vergeet dat hierdie kinders op skool is wat hierdie monoloog vir ons gebring het. Hulle het regtig geweet hoe om karakters te transformeer, ons in te trek in stories, om regtig ons te roer dat ons in trane, ons wil begin huil het van julle storie. En dit is letterlik net 5 minute. Ek kan nie wag om net nog van julle te kry nie en net weer elke jaar terug te kom en hierdie wonderlike talent te sien wat Suid-Afrika het nie. Ja, die talent is verstommend. Dit is, soos julle sê, dis tieners, dis kinders wat dit self doen. Nou dink ek altyd, as jy daai tieners vat en jy sit hulle in die professionele setting met regisseurs, met alles wat ons gewoond is aan, dan gaan jy net magic kry. En ek dink, ja, hierdie kinders gaan shine as hulle kies om in die bedryf in te gaan. It's going to be good. Ek sal saam met hulle op die stel enige dag, Joel. 8 unieke stemme, 8 magnetiese persoonlikhede en net 1 trofee. Kom ons flits terug na die wentelbaan waarom alles in die 5de seisoen draai. Okay, kom ons kyk. Oh, jou reuk is in die moue ingestik soos fyn gorreltjies. Hoe staan ons se kans in 'n skool wat alles het? Teach me your ways, master! Ons wil net meer, ons wil net beter. Ek droom net oor die plaas. In een van daardie drome is daar hierdie seentjie wat net 'n ander seentjie soek wat saam met hom sal speel. Mense wat soos jy is, verstaan? Mense wat weet hoe die verhoog jou laat voel. I know, right? Vind vir X en Y 'n wortel met 'n minus ondervind die onbekende, is alles net so exciting. En om dit met jou vriende te kan doen, dis wondermooi. Alles speel van voor af weer in my kop oor. Maar ek het steeds asem geneem en gevra. Wanneer ek almal klaar getel het, dan kom hy terug. Soos daai vir America's Got Talent intro. Bye, bye, bye. En nou, na maande se mentorskap, monoloë en momentum, is dit tyd om die top 3 aan te wys. Nou, in derde plek, en die persoon stap weg met 'n kontantprys van R5000. Niemand anders as Jan-Roux Steenkamp. Jou spel choices was beautiful en ek het veral jou editing gelove. 'n Ster uiteindelik gebore. Ek dink ek het besef wat my swakpunt is en waarin ek sterk is en wat vir my lekker is, en dit is iets wat ek deur Digitoneel bietjie kon mee werk en bietjie kon uitvind. Ja, my van is actually niemand. Ek wens daai ster skiet deur die myne man se kop. Wel gedaan, jong man. En nou, in die tweede plek, en die persoon stap weg met 'n kontantprys van R7500. Niemand anders as Lenay Allen! Lekker Lenay, hierdie is nog 'n rowwe stuk, né? Wat was jou proses? Ja, ek het maar net lank gesit voor die tyd en net myself in die space ingekry en 'n hele ander karakter vir myself gecreate. Wat gaan aan, pappa? Waar's mamma? Gekies vir die kollig was 'n ervaring wat ek nie kan beskryf nie. Elke finalis se produk was anders en ek dink mens kan uit elkeen iets leer. Ek het nog nooit van tevore 'n revolver geskiet. En uiteindelik die een wie sy stem nie net gehoor was nie, maar ook gevoel was. Die een wie magneties ten volle was voor en agter die kamera. Nou, die persoon, die magnetiese noord en wie wegstap met R10 000 in kontant en die gesogte ATKV Digitoneel trofee. Keegan Cooper, jy is gekies vir die kollig! Romeo, oh Romeo. Wherefore art thou Romeo? Keegan, die eerste ding wat ek gedink het as hierdie audisie was, voel ek jy sou die rol gekry het. Ek het hierdie jaar net ingegaan met alles wat ek doen van, dis die laaste keer wat ek dit gaan doen omdat ek nou matriek is, so ek het net daai geleentheid uitgegryp om dit te geniet en toe maak ek die beste daarvan. Die totale oorgee aan die kuns daarvan. Dis amper onbeskryflik.